'n mens het eintlik 'n kalmeermiddel nodig terwyl jy na Frankie en Filipé kyk. Dis so snaaks. Jy lag soms jou asem weg, veral met die berugte sushi-ete-toneel. Sorg dat jy by die twee uitgelate en eksentrieke manne inval. Halfbroers word beter pelle as bloedbroers. Hoe lekker om na 'n plaaslike komedie te kyk en jou nie te skaam daarvoor nie. Frankie en Filipé het geen common vulgariteite nie. Hulle probeer nie om jou te laat lag nie. Hulle is van nature snaaks. Die humor is ongedwonge, oorspronklik en tipies Kaaps. Bradley Olivier en Solomon Cupido speel twee halfbroers wat kontak verloor het. Maar wanneer Filipé geldprobleme optel, moet sy ryk broer hom help. En dis waar die Frankie de Filipé slaan, veral as Jimmy Isaacs op die toneel kom. Sy liever seker die snaakste vertolking van die jaar. Frankie en Filipé is die lagmedisyne wat jy nou nodiger het as ooit tevore. Dit wys in teaters. 'N Mens krap kop. Wat beteken die titel Die Tragiese Saak van Pamina Vermaak? Dis eers as jy die loskop-dolla met haar verlepte delicious monsterplant sien, dat jy verstaan. Die lewe het haar 'n verroeste klap gegee as sy haar werk verloor, maar Pamina staan op. Kabous Meiring het 'n oorspronklike bolomekiesie komiese weergawe van Annie Klopper se roman gemaak wat lekker opspraak verwek het. In die Rolprent weergawe kruip die wonderlike Carla Smit as die rebelse Rabedoe in jou hart in. Sy ontmoet 'n rockster en weier om weer verlief te raak, tot hy sy gitaar uithaal. Die tragiese saak van Pamina Vermaak is heeltemal anders as Frankie en Filipé, en mens grinnik om ander redes. Dit neem 'n tydjie om gewoon te raak daaraan. Nou op DStv Box Office. Pamina se saak is melankolies tragies. Jy kan hierdie resensies op ontbytsake se webtuiste lees. Volgende week die reggae-legende Bob Marley se lewensverhaal One Love en die Marvel-strokie Madame Web. Lekker fliek en stroom.